Dis 8 uur. Welkom in Nagrus. Na die versengende hitte van die dag het daar nou 'n briesie opgekom. Giel van die weerstasie op Sandkop sê ons moenie te gou opgewonde raak nie. Daar is nog geen permanente lafenis in sig nie. Bertus, ons dorp se enigste spietkop, het ook gemaan dat mense liewers nie in se Kerkstraat, die enigste teerstraat in Nagrus, moet ry nie. Die teer het gesmelt en dit kan skade aanrig aan enige voertuig. Dit gesê nadat Gertjie Smal se fiets in die gesmelte teer vasgesit het gedurende sy weeklikse rit na die stasie om die possak te gaan haal gedurende tweede pouse. Gelukkig het bysiende tant Kotie, ons dorp se bobaas Bakster, ook in Kerkstraat afgery gekom. Sy het haar bietjie misgis met die sypaadjie en met die verbykomslag het haar 19 Toet Ford Fairlane se spieeltjie aan Gertjie se skoolhemp gehak. Sy het ongestoord voortgery en Gertjie het soos 'n besetene aan sy fiets vasgeklou. So het die Fairlane die fiets uit die teer losgeskeur en Gertjie en sy fiets heel veilig op die hoek van Langstraat losgelaat. Tant Kotie het niks gemerk nie en Gertjie was betyds terug met die possak voor die klok aan die einde van tweede pouse gelui het. Die fiets het amper ongeskeen daarvan afgekom, maar die possak sal nooit weer dieselfde wees nie. Laatmiddag het 'n kakofonie uit die lug neergedaal en in die doringboom langs die koöperasie geland. Van wat ek kon tel, was daar in 'n omgewing van 40 Hadidas wat hulle self kom tuismaak het. Dit kon nog nie bepaal word waarvandaan hulle kom nie, of waarheen hulle op pad is nie. Dis net een konstante geraas as hulle hulle vlerke sprei. Hulle gaan te kere asof hulle hoogtevrees het. Nagrus is besig om in 'n dieretuin te ontaard. Eers die Bobbejane by die sentrale, nou Hadidas by die koöperasie. Van die sentrale gepraat. Kleinse sê sy kon self nie hoor wat tant Silie wou sê oor tant Truida se aanbod vir hom Koos nie. Die lyn was regtig sleg. Sy is baie bekommerd oor die telefoonstelsel en dat dit dalk besig is om die gees te gee. Nou vir reklame. Sybrand, wat tydelik uit Kerkstraat nommer 2 moes verhuis oor die muisnes insident, sê hy sal van die einde van die maand af weer vioollesse aanbied. Wie ook al belangstel, kan hom kontak, verkieslik na 2 in die middag. Kan die man vir jou laat slaap? En verkieslik nie telefonies nie, veral in ag genome die huidige probleme met die telefoonstelsel. Die kerkraadsvergadering is vanaand in die laerskool se skoolsaal gehou, danksy meneer Leroux se goedhartigheid. Die skool het blykbaar ook hulle vrieskas aangebied vir gebruik tydens die voorbereidings vir Saterdag se bazaar. Dit lyk of die vergadering langer hou as gewoonlik, want al die bakkies en dominee se Mercedes is nog voor die laerskool geparkeer. Ek wonder of dominee die manne bietjie aanspoor om hulle bes te doen in Saterdag se heksy kompetisie. Wag. Daar gaan die sydeur nou oop. Laat ek net my verkyker kry. Is dit? Goeie sis, dit is. Laat ek hier afklim. Kan nie hierdie kans mis nie. Is soete nagrus.